Goeiemôre en baie welkom bij ons oggend oor denke. Ek gaan vir ons lees 1 Johannes 2 vanaf vers 18 af. En dit is 'n baie interessante onderwerp waarna ons gaan kyk. Dit sê, kinders, dit is die laaste uur. Julle het gehoor dat daar 'n antichrist kom en daar is nou reeds baie antichriste. Daaruit weet ons dat dit die laaste uur is. Wat Johannes hier skryf is iets van die eindtyd, die laaste dae. En ons het altyd baie vrae hoor. Wie is die antichrist? Hoe lyk die antichrist? Wanneer kom die antichrist? Nou Johannes gee vir ons 'n antwoord hier en hy sê iets van daar is nou reeds baie antichriste. Jy sien die woordjie antichrist beteken nie noodwendig iemand wat vyandig anti met Christus gaan wees nie. Die regte vertaling is eintlik iemand wat in die plek van Christus probeer kom. En wat dit sê is ek en jy sit met die versoeking om baie antichriste, ander goed, in die plek van Christus, in ons lewe en in ons hart te dra. Ons kan geld in ons hart dra, ons kan geliefdes, vriende, ons kan plesier, stokperkies, afgode in ons hart hee. En dan is dit antichriste. En dis wat Johannes hier vir ons sê, daar is nou reeds baie antichriste. Het is al lank al die laaste dag. Kom ek en jy bid saam, dat die Heere ons sal help, dat daar net plek vir Christus in ons hart sal wees. Kom ons bid het. Hemelse Vader, beskerm ons teen antichriste en laat daar net plek sal wees vir Jesus in ons hart. Dankie daarvoor. Amen. Goed gaan en ons sien weer môre.